Ons Hemelse Vader, ons God van genade, ons God van liefde, en ons God van vrede. Here, roep ons U aan, Here, in hierdie oomblik, waar mens op moed verloorse vlakte sit. Baie van ons het miskien rigting verloor. Baie is vasgevang in 'n gees van depressie. Is hy iets te groot vir God? Niks is te groot vir U, o Here. Here, sover as wat hierdie klank trek, gee ons geopende ore, aanvanklike harte vir U woord. En die tyd soos hierdie, Here, is dit die tyd wat ons nader en nader aan U moet beweeg. Ja, ons weet, Here, dat U is 'n God van liefde. Here self, toe die madmans aan U hang aan die kruis. Here, as ek hom moes geoordeel het, sou ek hom 'n ronde 0 gegee het. Here, in beseringstyd sê hierdie man, dink aan my, wanneer U die paradys ingaan. Here, U sê vandag nog, gelukkig was hierdie man, Here. Daarom, Here, ons weet U het 'n paradys voorberei. Op grond van Johannes 14, U gaan om 'n plek voor te berei. En in die huis van U Vader, Here, verklaar U woord, is daar baie wonings. En U kom op die wolke van die hemel, om te kom haal die wat U sinne is. Seën nou hierdie woord, Here, in Jesus naam. Amen. Die wat Bybel het, ons titel die afgelope paar dae, die kerk se mond word gesnoer. Maar ons skriflesing vir vanmôre, Exodus 20, vanaf vers 1 tot vers 2. En dan Openbaring 12, ek praat die hele tyd al daaroor, die vrou en die draak. Exodus hoofstuk 20, vers 1 tot 2. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis gelei het. Openbaring hoofstuk 12, prys die mooie naam van die Here. Glory for Jesus. Revelations chapter 12. Halleluja, as jy dit het in die Bybel, gaan ons saam lees. Halleluja. Die opskrif, die vrou en die draak. En 'n groot teken het in die hemel verskyn. 'n Vrou wat met die son bekleed was. Die maan was onder haar voete. En op haar hoof 'n kroon van 12 sterre. En sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en haar barensnood. En 'n ander teken het in die hemel verskyn, en daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings op sy koppe en 7 krone, en sy stert het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar
sodat hy haar kind sou verslind sodra hy gebaar het, tot sover. Glory for Jesus. Here, seën u voorgeleesde woord in Jesus naam. Amen. Nou die Here sê, ek is die Here jou God, wat jou uit die slawehuis gelei het, in die dag met 'n wolkkolom, en in die nag met 'n vuurkolom, prys sy soete naam. Nou nag praat van duisternis. Ons is nou in 'n tyd van duisternis met corona. Halleluja. En in hierdie tyd van corona mag God sê sy lig op ons pad en 'n lamp op ons voet. In hierdie tyd van corona, in hierdie donker oomblikke, wil God vir ons deurkom. Glory for Jesus. Maar selfs in die nag van die duiwel is die vyand van die duister. Hy is die vyand van die nag. Daarom sien jy misdaad vind meestal plaas in die nag, van hy is die vader van alle leuns. Maar die Here sê, hy sal ons lei met 'n vuurkolom. Ja, die ou vlammetjie wat die draak spoeg is maar klein. Glory for Jesus, maar ons ken 'n God wat in die nag 'n vuurkolom is, in die dag met 'n wolkkolom. So kan ons al reeds sien die dag met die groot en ondeurligte dag, wanneer dat God sal kom. Hy sal in die nag kom, die mama. Hy sal in die nag kom, die papa, jongman, jongmeisie. Hy sal in die dag kom. Halleluja, binne die dag kan jy jou wolkkolom klees sien. Kan jy jou wolkkolom duidelik sien. En hy stel het reguit. Hy kom al net die wat syne is. Halleluja, glory for Jesus. Halleluja, prys die naam van die Here. Nou luister, die kinders van die Here was in Israel vasgevang onder die mag van Farao in 'n slawehuis, en hulle het uitgeroep, Here, daar het hulle uitgeroep, stuur 'n uitweg. Halleluja, en die God het die hart van Farao so verhard. Toe Moses kom, halleluja, glory for Jesus, het hy geweier. Halleluja. En die Here laat Moses tekens op tekens doen. Maar Farao se hart word al hoe harder en harder en harder. En so het die wêreld, halleluja, hulle verhard teenoor hierdie God. Halleluja, maar hy is 'n God van liefde. Hy is 'n God van vrede. Halleluja. En die laaste plaag van die 10 plaag, daarom sê Openbaring 22 vers 18. Hy sê, betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, sal God oor hom die plaag byvoeg wat in hierdie boek geskrywe is. Openbaring, halleluja, 22:19 is die laaste bladsy in die Bybel. Het lyk vir my het God se geduld begin opraak. Is jy met my? En hy sê, betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand wegneem van die woorde van die boek van die profesie, luister mooi, sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe, uit die heilige stad, en uit al die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. Die Bybel is 'n storieboekie, is 'n profesie. Halleluja. Almal gebruik die Bybel, elke kerk gebruik die Bybel, maar ons verdraai hom, ons voeg by en ons neem weg.
Halleluja, daarom sal jy sien baie dinge gebeur en baie plekke nie, omdat ons het weggeneem. Glory for Jesus, halleluja. Nou luister mooi, toe God die volk uit Egypte lei, toe hulle in die hoogte in, halleluja, halleluja, en die Egyptenaar, toe Farao, toe hulle so en weg is, toe vind Farao uit, hey, ek kan nie laat hierdie mense trek, wie gaan ons verslawe is, wie gaan vir ons werke doen, en hy sit hulle agterna, met al sy krygbane manne, met die ossebaanse, en toe hierdie manne kom, staan die volk, is in moed verlore plakte, hulle mamereer, hulle sê, Moses, het ons uit Egypte gebring, dat ons hier moet sterwe, halleluja, glory for Jesus, maar God opdrag Moses, sit jou stap op die water, en ek sê jou na die linker, na die rechterkante, beweeg die seemaat oop in die Rooi Oseaan, en die volk trek droogvoet deur, halleluja, luister, en die krygsmanne, die vegsmanne, halleluja, met hulle ossebaans en strijdbaans, sit agterna deur, halleluja, en hy maak die water toe, Farao was nie daarin nie, Farao was nie daar in die watersie. Farao het nog met sy kabinet agtergebly en hulle het 'n nuwe ding beplan, want Farao het klaar besluit dat die kinders van die Here, die kinders van God, halleluja, kan nie weggaan nie. Hy wil ons in slawerheid hou, hy wil ons as slawe hou, halleluja. Nou luister, eergister hoor ek, prys die naam van die Here, halleluja, luister, die Egyptenare vier hulle Ramadan. Nou dis wat ons noem die vastheid van die, halleluja, die Egyptenare en die moslims, hulle vier hulle Pwasas, al die ander lande se kerke is nog toe, hulle mosse is toe, halleluja, hulle mafiets is toe, maar die Egyptenare vier Ramadan. Waar is die kerk van die Here? Omdat ons is in 'n slawerheid vasgevang. As jy met my, halleluja, al die kerke is gesluit in Suid-Afrika, terwyl die Egyptenare Ramadan vier, halleluja, meeste van die masiete, van die moslims, van die moslims is toe. Gister was daar 'n program op die radio van die professor, praat oor die moslimse Ramadan in ander lande, praat oor Ramadan. Waar is die kerk? Ons monde is toe. Ons monde is gesnoer. Waar's Boesak nou? Waar's Desmond Tutu nou? Waar's die Pope? Waar's die stamapostol? Halleluja, glory for Jesus. Waar's ons dominees? Halleluja, hulle monde is toe. Halleluja, nou ek wil vir u iets sê, Suid-Afrika is die breinmense se plek, of die so-called Khoisans. Ek wil nie politiekie, ek is ook nie politiekie. Halleluja, ons land is 'n Christenland, maar ons was slawe gemaak, sowel as die Malays, dat ons sal sê die moslims, dat die moslim, hulle was ingebring in Suid-Afrika, halleluja, hulle was slawe gemaak, ons klele haar van die strandloper hulle af, halleluja, prys die naam van die Here, halleluja, en hulle kom maak van ons slawe, ons breinmense, met die Malays maak hulle slawe. Is jy met my in hierdie plek? Weet jy hoekom hulle van die moslims ook om slawe maak het? Van hulle stam. Hy die stam van Abraham uit. Halleluja, Abraham het 2 kinders gehad. Hy en by Hagar, wat hulle so gesê het, is 'n buite-egtelike kind, 'n dalbreekend. Is jy met my? En God het hulle van mekaar geskei. Maar ek sê, in 'n tyd soos hierdie, gaan God baie moslimse harte verander. Hy gaan baie Malayse harte verander. Is jy met my in hierdie plek? Glory for Jesus. Die wêreld is nou
getref met corona, die sielmoordenaar, die vyand van die duisternisse, halleluja, en die vrou en die drake, halleluja, die vrou is die kerke, en die draak spoeg vuur, hy spoeg vuur, hy wil die kerk vernietig, hy wil die gelowiges vernietig, hy wil die kinders van die Here vernietig, halleluja. Nou ek wil jou sê, hierdie corona wat nou hier kom, halleluja, elke mens, halleluja, of vraag vir enige brandweerman, van wanneer 'n plek brand, is daar mense, is dat voor hy hom doodbrand, dan verstik hy en hy sterf van die rook, en daarna word hy houtskool verbrand. En as jy kennis het, ek is 'n leek, ek is maar dom, en ek is onnozel, maar die Here sê vir die wyses het hy het verberg, en vir die wat eenvoudig van hart is, het hy het oopgemaak. Jy sterwe eers van hy rook, voor die vuur jou uitbrand. Halleluja, glory for Jesus. Nou jy sien die symptoms, die symptome van corona, halleluja, van jy sien as jy die rook ingeasem het van 'n vuur, jy sien as daar 'n vuur brand, voor hy vuur regtig brand, wat is die eerste teken wat jy sien? Dat daar 'n vuur. Jy kan nie die vuur sien nie, maar wat is die teken? Is die rook. Halleluja, stem jy saam met my? Is die rook, en aan die rookie sien jy daar toe staan, en net so vuur. Kom ons sê die Here prys, halleluja. Nou corona se symptome, hy druk jou ligpype toe. Halleluja. Glory for Jesus. Jou asemhaling, halleluja, jy word kort asem. Nou moet daar 'n suurstofmasker onder jy op jou gesit raak, want dan moet suurstof ingebring raak. As jy met my, hy het 'n brandgevoel, hy maak jou hele liggaam. As jy met my, nou is belangrik, ons moet, halleluja, nou moet hy masker jou gesig toemaak, hy masker maak jou mond toe, hy maak jou neus toe. As jy praat, dan moet jy eers die masker wegvat. Glory for Jesus. Ons land is in 'n tyd wat ons nou met maskers moet loop. Glory for Jesus. Ons moet die symptoms ken van die corona. Halleluja. Ek het gesê, ek is 'n leek, ek het ook die mediese kennis nie, ek is ook die regsgeleerde, onder die apostels is ek die geringste, die staat, halleluja, glory for Jesus, onder die gelowiges, onder die godsdienstiges, as ek een van die geringstes is, ek kan nie eens myself regtig waardig ag, om 'n apostel genoem te word nie, maar ek weet die Here het 'n woord in my mond gelê. Halleluja. Die staat het 'n verbaan van sigarette opgelig vir die mens. Ek diskrimineer nie teen enigeen wat rook nie. Halleluja, glory for Jesus. Die eerste ding wat die staat nou oplig, hy het nog iets op drank opgelig nie, hy in die kerk is het deure, maar hy lig het op sigarette op. Ons almal weet sigarette bring asma, hy bring TB, hy bring kanker. As jy met my, halleluja, hulle sit hom glad op die pakkie, halleluja, van die Bybel sê God het die mens reggemaak, maar die mens wat simpel hulle sit is 'n gesondheidsrisiko. Halleluja. Nou jy moet die symptoms van corona ken. Glory for Jesus. Halleluja. Ons is in die tyd van die vrou en die draak. En ek bring die lering, halleluja, die afgelope paar dae so eenvoudig as moontlik, sodat die wat nie geleerd is nie, kan so verstaan, sowel as die kinders.
Halleluja, glory for Jesus. Jy sien, jy kan nie graad 12 les vir 'n graad 3 leerling gee nie. En ek bring die ding eenvoudig. Ek bring hom simpel. Daarom toe Jesus praat, het hy deur gelykenisse gepraat, sodat hulle kan verstaan waaroor hy praat. Halleluja, glory for Jesus. Daar was 'n tyd in my lewe, ek was ook vasgevang. Ek het 22 Chesterfield 'n dag gerook. Ek het gesê, al sal hy R100 kos, ek sal hom nooit los nie. Halleluja. Ek het die maklike sigaret weggegee nie. Ek praat nie nou teen enige rokers nie. Halleluja, maar dank God dat hy my kom red het. Want jy sien, dis presies hoe die corona nou operate. Halleluja. Hy wil jou ligpype toedruk. Hy wil jou asemhaling beperk. As jy met my nou moet jy in kwarantyne geplaas raak. Prys die naam van die Here. Ek preek net die evangelie. Ek sê nie vir mense wat moet hulle doen nie. Prys die soete naam van die Here. Halleluja, glory for Jesus. Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja, as jy jou Bybel het daar voor jou. Ek wil so 'n paar skrifte lees. Hy die boeke van Job 41. Prys die mooi naam van die Here van vers 5 tot vers 12. As jy dit het, lees saam met my. Hoor wat sê hy. Kom ons lees vers 4. Wie die boonste van sy panster opgelig. Die verbond is mos verhef, jy kan sigarette kry van Vrydag af. In sy dubbele gebid, wie kan daarin deurbring? Die deure van sy gesig, wie dit geopen het, rondom sy tande is verskrikking. 'n voorwerp van trots is die groewe van die skuld, verseël met 'n vaste seël. Die een is so naby die ander, die wind daar nie tussen kan kom nie. Halleluja. Hulle kleef mekaar aan, hou aan mekaar vas, onafskeidbaar. Sy genies laat lig skitter, sy oë soos die ooglede van 'n daggeraad. Uit sy mond kom vakkels wat vuurvonke, uit sy neusgate kom rook soos uit 'n kokende pot. Dit is wat die profeet Job baie jare al geprofeteer het. Is jy met my? Halleluja, glory to Jesus. En hier is hy panser wat nou gelig raak. Hy was eers weggevat, hy honger jou eers uit. Nou lig hy hom weer op. Halleluja, glory to Jesus. En die Bybel sê hulle is onafskeidbaar van mekaar. Al die rokers beweeg na mekaar toe. Ek verstaan het, maar hulle doen dit uit onkunde iets. Halleluja, God het sy woord gestuur om ons gesond te maak. Prys sy soete naam. Soos ek gesê het, ons almal weet rook en asma en TB en kanker bring. Nou is corona baie erger as TB. Hy's erger as asma. Hy's erger as kanker. Ons is nog nie getoets vir corona nie, maar die staat sê ons kan rook en sy die kerk se deure is toe. Ons hier in Kalisdorp is ons nog nie getoets nie. Is jy met my? En baie plek ons na, maar hy lig hom op. Is jy met my? Halleluja, van corona moet sy plek inneem. Halleluja. Glory for Jesus. Ons priesters, ons oudstes, ons dominees. Halleluja, en ouderlinge is vasgevang in rook. Lyk my, jy hoor my nie al die dominees nie, maar as baie dominees wat vasgevang is in rook. Halleluja, glory for Jesus. En die apostelkerk, die stamapostel, baie van hulle is vasgevang in rook. Daarom maak hulle nie hulle monde oop nie. Is jy met my? Die priesters, halleluja, is vasgevang in rook. Daarom maak hulle nie hulle monde oop nie. Halleluja, baie kerkmense is vasgevang in rook. Daarom maak hulle monde nie oop nie. Halleluja, maar die kerk se deure is toe. Prys die naam van die Here. Ja, hulle gaan nou die verband lig op die skoolkinders. Halleluja, maar voor ons kinders skool toe gegaan het, waar hulle eerste lesse begin in die Sondagskool. Maar die Sondagskool is toe. Halleluja, glory for Jesus. Nou, ek sal later kom by hy skoolding. Prys die soete naam van die Here. Nou vandag is dit die 26ste. Halleluja, ons is in die 3de dag. Halleluja,
wat die hoofapostel Jesus sy disippels toegerus het en geleer het. Van na die kruisdood, die opstanding, is ons nou in die 13 dae, op hierdie dag van vandag, waar Jesus met sy apostels alleen voorberei het en toegerus het, hy het hulle geëkoop, halleluja, voor hulle moet gaan wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Nou Galasiërs 6 vers 7 sê, wat die mens saai, sal hy maai. Wat die mens saai, sal hy maai. Geen boer het aardappels geplant en dan oes hy patats of pampoene nie. Wat jy saai, sal jy maai. Verhard jou hart teenoor God en God verhard sy hart teenoor jou. Draai jou rug op God en God draai sy rug op jou. Daarom sê ek, kom hou net die wat syne is. Halleluja. Draai jou oor weg vir die Here en God draai sy oor weg. Jesaja sê, jy kan my jou gebed vermenigvuldig. Dit is 'n gruwel in sy aangesig. Halleluja, dis nie wat ek sê nie. Dit is wat die woord sê. Wat jy saai, sal jy maai. Nou vandag is my laaste preek, wat op die 22ste April, prys die naam van die Here in die 13de toespreek. Halleluja, die 23ste toespraak is. Nou Ramaphosa het op die 23ste die land toegespreek. Toe ek haal aan sy woorde oor geld. Nou ek het my laaste preek gepreek Woensdag. En donderdag het hy die land aangespreek. Dinsdag en donderdag is hy met my. Het hy die land aangespreek. Prys die naam van die Here. Halleluja, hy is ons president. Halleluja, nou ek gaan van dit aanhou wat hy sê. Halleluja, oor geld. Ek het nou in my laaste paar preke gesê, ons moet nie die Here vertrou vir geld nie. Van die mens het geld gemaak. God het die geld gemaak nie. Hy is die God, halleluja, van diamante, hy is die God van goud. Hy is die God van perels. As jy met my, en daarom is daar baie ewels in geld, is niks fout om geld te hê nie. Halleluja, maar daar's ewels daarin. Daarom moer ons, daarom roof ons. Halleluja, glory for Jesus. En ons mense word vasgevang met geld. Prys die naam van die Here. Vir die ou mense, ons bejaardes, die Bybel sê as 'n weg wat reg lyk, hy lyk reg, maar hy is nie reg nie. Halleluja, het hy hulle geld te verhoog met R250. Dit klink mooi. Dit klink goed. Halleluja. Vir die kinderalpy, vir hierdie man wat nou kom gaan het met R300 en daarna met R500. Maar jy sien, jy moet die fynskrif in die ding lees. Jy sien, wanneer jou kontrak as altyd 'n fynskrif. En na 6 maande dan sal hulle dit weer afbring en sal hulle dit bepaal. Dit klink reg en dit klink mooi. Halleluja. As jy nie werk nie, R350. Dis baie geld. As jy nie werk nie, R350. Hey, hoeveel mense oor Suid-Afrika werk nie? Halleluja. En dit gaan jy kry vir 'n tydperk van 6 maande. Ek sal nie nou aangaan nie, ek sal op 'n ander tyd preek oor die Antichrist, die 666. Glory for Jesus, ek is nog by die vrou en ek is by die draak. Halleluja, ek is ook hier om mense op te maak. Ek gee net God se woord.
Halleluja, ek sit my kop op 'n blok, ek worry nie wat met my sal gebeur nie. Ek worry nie of ek doodgemaak raak in die gevangenis gegooi raak nie. Halleluja, ek kan vir niemand sê wat jy moet doen nie, maar ek stuur die waarskuwing uit. Prys die naam van die Here. Glory for Jesus. Die kerk moet wakker skrik, ons breinmense moet wakker skrik. Halleluja, glory for Jesus. Halleluja, met die apartheid, prys die naam van die Here. Voor die demokratiese land, voor Mandela ingetree het mense getooi. Jy moet vir my mooi luister. Het hulle geplunder, geboue geplunder. Ons het geboue gewandeliseer, gewendelies. Kyk maar in Calitzdorp. As jy meer 'n plek waar ons kan by mekaar trek en sit in sy gemeenskapsaal. As jy met my, is gewendelies, is geplunder. Halleluja. Glory for Jesus. Halleluja. Nou word daar verder gesê, ek sê wat jy saai, gaan jy maai. Vir 6 maande gaan mense kos, hempers en toela van die staat kry. Is mos goed? Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek het nie lank is vandag nie. Ek gaan 'n profesie release oor Suid-Afrika. Ek gaan 'n profesie release veral oor ons breinmense, ons moslims die Malays. Wil ek 'n profesie release. Jy sien, halleluja, dat die moslims, halleluja, hulle glo in die profet, in Allah. Hulle glo dat Jesus daar was, maar hulle glo nie hy is die seun van God, hulle glo hy is 'n profet. Maar jy sien, hulle kom uit die stam van Abraham uit. Halleluja. Prys die naam van die Here. Father God, as you're going to release, hallelujah, your spirit over me to prophesy over the world. Hallelujah. Hallelujah. Prys die naam van die Here. En ek wil 'n profesie lewer. Al hierdie goede wat gaan plaasvind vir die 6 maande. Na hierdie 6 maande ons en die staat gaan iets neersit en hy geld het terugneem en het verminder. Die Bybel sê wat jy saai, sal jy maai. Hy sê moenie dwaal nie, God laat met hom nie bespot nie. Halleluja, prys die naam van die Here. Daar sal toys wees, daar sal riots wees, self mense sal omkom, van mense gaan in die gevangenis gewerp raak. Is jy met my? Prys die naam van die Here. Moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie. So spreek die Here van die leerskare. Ek het jou al reeds uit Egipte, uit jou slawehuis verlos. Ek het kinders groot gemaak en hulle verhoog, maar hulle het teen my opgestaan. So sal ek weer my volk verlos, spreek die Here van die leerskare. Ek is nog dieselfde God van Jacob. Ek is dieselfde God van Abraham. Ek is dieselfde God van Isaac. Ek is dieselfde God van Moses en die profete en die apostels. Ek is dieselfde God van gister en eergister, dieselfde God van vandag, en ek sal dieselfde God bly tot in ewigheid. Keer terug my volk, my kinders van alle nasies, keer terug, spreek die God van Israel. Baie van julle gaan vervolg word, in gevangenisse gewerp word, doodgemaak word. Halleluja, kyk, sê die Here van die leerskare, kyk nie meer lank nie, sal ek kom en kom haal die wat myne is.
Kyk, ek het 'n plek voorberei soos my dienaar Johannes geskryf het. In die huis van my Vader is baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit nie gesê het nie. Spreek die Here, die God van Israel. Korlabashete rebontorolabosata. Halleluja. Dieselfde dienaar Johannes wat vir my geskryf het. Kyk, ek gaan om 'n plek voor te berei. In die huis van my Vader is baie wonings. Ek gaan 'n nuwe Jerusalem voorberei. Wanneer ek kom op die wolke van die hemel, halleluja, op die eiland van Patmos, trek God die gordyne in die vensters oop. Johannes, hy vra Johannes, my seun, wat sien jy? Johannes vra, wie is hulle wat daar aankom? Dit is hulle wat uit die verdrukking uitkom. Ja, oor weinig was hulle getrou. Hulle het foute gemaak, hulle het gestruikel in die mense oor weinig was hulle getrou, maar oor vele sal ek hulle aanspreek. Halleluja, God wil genade skenk vandag. Prys die naam van die Here. Calitzdorp, hoor die woord van die Here. Hierdie woord wat vandag hier verkondig word, gaat reg oor Suid-Afrika beweeg. Prys sy soete naam. Glory for Jesus. Halleluja, halleluja. Hoe lang sal jy jou hart verhard? Halleluja, God sê in Jeremia, sy keer terug, o jonge vrou. Halleluja, van God vergelyk sy kerk met 'n vrou. Wie kan vergelyk sy kerk met 'n vrou? Van Maria, prys die naam van die Here. Maria het geboorte geskenk aan Jesus, verwek deur die Heilige Gees. Halleluja, Johannes se mammy het geboorte geskenk aan Johannes. Halleluja. Nou ek wil vir u iets sê. Halleluja, die eerste wêreldskerke was die katholieke kerke. Ek sal nie nou diep daar krappie, maar hulle was die eerste wêreldskerke. So al die ander kerke wat nou onder die katholieke gaan, halleluja, wat in die raad van wêreldskerke is, maak deel uit, maar hulle opdrag, daarom sien jy as die touw beweeg, dan kom die mense reg oor die wêreld by mekaar. Is jy met my? Halleluja, glory to Jesus, van hulle die ding gedraai. Is jy met my? Halleluja, hulle het die Jesus, halleluja, gecelebreer. Halleluja, hulle het moeder Maria gecelebreer. Is jy met my? Halleluja, hulle het geweet wie die ware kerk van God is. Die vrou, daarom hoor jy hulle bid, Holy Mother Mary, Holy Mother Mary, a virgin. Halleluja, ja, sy was 'n virgin met die geboorte van die Here Jesus, met die Heilige Gees. Maar Maria is lankal nie meer 'n virgin nie, man. Na Jesus sê die Bybel het sy kinders van Josef gehad, Josef se broers en susters. Halleluja, en hulle die verwarring ingebring. Nou moet jy voor standbeelde kniel. En God sê, prys die naam van die Here. Hy sê in Exodus 20, jy mag voor geen gesneede beeld mag jy kniel nie. Halleluja, ek gaan hom daar los vanmorgen. Prys die naam van die Here. Ek gaan preek oor die antikruis, wanneer God het weer op my hart lê. Halleluja, ek staan nie net as ek hier preek en sê ding uit my eie. As die Here vir my sê, prys die naam van die Here. Nou moet jy praat oor die antikruis, en hy is Openbaring 13. Hy kom net na Openbaring 12. Wie die wysheid het, wie die kennis het, wie die insig het. Mandela het iets gerelease toe sy nog in die tronk. Hy het iets gerelease. Ek het dit nie daai verstaan nie, maar die Here het dit vir my nou oopgemaak. Hy het gesê die sleutel tot sukses is geleerdheid. Education, ek gaan hom al los nou.
Ek sal daai gedeelte later op 'n later stadium as die Here sê ek moet oopmaak. Is jy met my? Halleluja. Nou ons weet almal, die moslims, die hindus is geleerd. Is jy met my? Die Xhosas is nou geleerd. Is jy met my? Die blankes is geleerd. Ja, daar is van ons kleerlinge wat geleerd is, maar die oormeerderheid van ons kleerlinge is nie geleerd nie. Hoor jy wat ek sê? Die eenvoudige mense in Suid-Afrika het aan ons behoort. Maar God gaan 'n nuwe ding doen. Halleluja. Mag die Here u help. Alle heil en Gods rykste seën. Prys die naam van die Here. Ek is klaar met die boodskap van die vrou en die drake. Glory for Jesus. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek is klaar met dit. Halleluja, ek sal as die Here wil vanmiddag 'n diens hou, maar nog nie oor die antikruis, oor die 666.